movane kohe. Hulle was in sy beloftes. Eitaro jao ojari mo malondodohe. Sy hulle geloof was in sy vermanninge. Eitaro je jao ojari meisanoje. Hulle geloof was in die roeping. Tashiti karunga mwene oye eitaro jao. God alleenlik is hulle geloof. Ontomporo yo teksa yonena otaitu kokororero mapenda. Gokaga dama meitaro no muyuki. Die hele teks wat ons vandag gelees het, bring vir ons voor die dapper manne van geloof. Oshihorerwa ongashi moro itaro Abraham so insanwa aeko shirongo shokata kapewa nandeka kwa reshimpoka. Tai okwabulika kukaru. Abraham toe hy geroep is, wees die geloof, na daardie beloofde land, 'n plek wat hy eens nie kon geken nie, het hy gehoor gegee. Moyo ni onena otatu burunga kushininga. Sal ons dit kan doen in vandag se lewe? Tokuswa putate wena memewe pomi karondi uikirira mo famili wa dife takuti wa sikama ngwa iketi sikama ira tuye. U word geneem uit u familie in die omgewing waarvan u gewoon is, uit u bloedverwante, en u word gesê, staan op en kom ons gaan. Ek sal vra, waarheen vat u mee? Ek sal vra, zeg jy is 'n beeld van daardie stad of dorp vir my? Ek sal sê, gee my die beeld watter mense, rase woon daar en watter taal praat hulle. Abraham het dit nie gedoen nie. Hy het opgestaan en gegaan. Dit is geloof. Die geloof alleenlik is nie die kondisie van lewe nie. Die geloof kom in beweging wanneer u daardie beloftes aanneem en eie maak. Daardie beloftes en seëninge wat van God afkom. Dit neem daardie gawe aan van sonde vergifnis. En dit neem daardie ewige lewe, die genade en die ewige lewe. Tate shianja otwari mo Bible study tatu popi yako posho tati eitaro kalina ironga ojasa okuita tu popi teksanjo. Nou met tate shianja toe ons in die Bybelstudie was, ons het gepraat oor daardie teks van Jakob wat sê geloof sonder werke is dood. No kwile tatu pura kucha tashiti geronditara ondina kuronga shashi opena kotesa pameta kutiwa ironga yetu hayeta iketu kupita anamora shikendina kuningasha opo nditambo tukarunga. Ja, nou moet ek nou iets doen om die genade of gered te word. Er word gesê onze werke wat ons doen is nie wat maak dat ons gered word nie. Tate shendo kwetu rongo retati shanga uneitaro irongo hayakuyoen. Nou, Pastor Shianja het vir ons daar verduidelik en gesê, wanneer u die geloof het, kom die werke van self, hulle openbaar vir hulle self. Dit kom van selfspreking, want die geloof is in u. Nou, wat moet ons doen dat ons hierdie geloof kry? Ons kan niks doen om hierdie geloof te kry nie. God het hierdie dinge al vir ons bewerkstellig. U moet weet, u genade is al uitgewerk, is al in die plan. 2000 jaar gelede. Dit sluit ook die genadegawe van die geloof in. Nou die genadegawe wat ek hier praat is, wanneer u die geloof het, kom die werke van self. Ons kan nie die geloof in onsself inset om te werk nie.
Itatuvura kutokora okurandura Jesus konkondo vetu yene. Uit onze kracht en macht kan ons niet besluiten om Jesus Christus te volgen. Nie. Nenge okutura Jesus momitima vetu kutsene. Om Jesus ons eigen persoonlijke zaligmaker te maken. Nie. Paulus ama Korinto yotango ontoporo longo nambario kabeso katitatu otati. Kakuna tutavuru okuhempurura Jesus. Okuhempurura tati Jesus oye omwa gere itawiri kwa kombepo onja. Nou in 1 Corinthians hoofdstuk 13 vers 12 sê Paulus, niemand kan getuig dat Jesus Christus die Seun van God is as jy nie oortuig is deur die Heilige Gees nie. Tashitim pepomi apuko yena kuronga mutse, oyena kutureitaro mutse, oyena kuturon kondo mutse, oyena kutura Jesus mutse, kutsene katunastatu. Die Heilige Gees moet daardie geloof in ons plaas, daardie genade in ons plaas. Uit onsself kan ons niks doen nie. Na Martin Luther, okwatura kumwe erongo jombimberi moshitoporo shitatu, oshititatu, sheitaro ja Christe tati. En Dr. Martin Luther het ook in die Bijbel dit samengevat in die 3de gedeelte, waar hij dit noemt, in die 3de artikel. Onditara kucha itandi burupa mayungora nje mwene, nenge konkondo nje mwene, okuitara mwa wanje, Jesus Christus. Uit mijn eigen pogings, uit mijn eigen kracht, zal ik nooit in staat wees om de geloof in mijn verlossen Jesus Christus. Nenge okuheda puye. Om misschien ook net om nader te komen tot hem ook niet. Ihe ompepo onja puki oisa nanje okupitira melaka etoe. Maar die Heilige Geest heeft mij geroepen, die goede boodschap. Elaka etoe. Dit is die blije boodschap, die woord van die Heer. Oya rongonje, oya yuki parisanje, no ya karekenje meitaro jashiri. Dit heeft mij geleerd, gerechtvaardigd om voor mij te houden in die ware geloof. Ano akorike kutseyene itakuburusha. Daarom, mijn lieve broers en zusters, uit onszelf, ons kan niks doen niet. Mo verise da kuguni na do teksa yonena otaturongwa kucha. Jesus Christus oye omtoti no waniki weitaro jetu. Nou, die laatste gedeelte van die tekst wat ons gezegd, hij was die begin en die einde van die geloof. Eitaro njoka ja kupita omapenda fure ome testamenti ekuru. Die geloof wat daar die dapper mannen gered heeft in die Oude Testament. Ojo eitaro njoka jetu kupita wo. En dit is daar diezelfde geloof wat voor ons ook vandaag aan die leven houdt. Ojo eitaro mu Jesus Christus ngoka etukurire. En dit is daar die geloof, Jesus Christus wat voor ons komt verlossen. Sho iga mwene okusa esolinga ngariza yokomshiwakano. Toen hij kwam gesterven, daar de gruwelijke dood op die kruis houdt. No kwasindi eso sho ayumuka kusi no kwarondo ayumelu. En hij heeft die dood overwin toen hij opgestaan heeft en opgevaren heeft naar die hemel. O sho tatu kadimburu kwa monkokomoko oshiwike shino hatuti oshiwike oshiapuki. En dit is wat ons nou in die week, wat ons vandaag begint, voor onszelf gaan herinneren en samen met ons zal lopen in die heilige week. Oroko pokati ketu no mapenda fure gome testamenti ekuru ojondi. Die verschil in die dapper mannen van die geloof in die Oude Testament en ons, die verschil is die wat volgt. Yo opari atara omkupisi wao mona kuiwa. Hulle het gekyk op hulle se verlosser in die toekoms of die verlede. In die toekomst. In die toekoms. Ihetse otatu tara omkupisi nguka mona kuziwa. Maar ons kyk onze verlosser na die verlede. Tashiti se anera wongini. Hoe gelukkig is ons nie? Bea ekupisa ndino inaeli mona. Hierdie vaders van ons het hierdie geloof op die redding nie gesien nie. De oyi tare muvyo, oyari eli tegerera. Maar hy het geglo, hy het gewag. Se, otweri mona membonti. Maar ons is gelukkig, ons het dit in hierdie heilige skrifte. Ai hembiaro ngwa pompono otwish. Alles wat daar plaasgevind het, staan hier. Noto itara. En ons glo dit. Noto itara. Ons het dit aangeneem. Se, Jesus om Nazareth otelesha. Jesus
Die Nazarene, ons het van hom gelees. Messias otunshi. Messias ons ken hom. Christus omwaiko wakarunga otunshi. Dis gesalfde Christus van God, ons ken hom. Pekuriro amatate mu Christus. Lieve broers en zusters ten laatste. Karoma ontoporo onlongo nambario veristo kati yarin. Romeinen 12 vers 2. Omo apostel Paulus otati inamufasana nomfaro yunimpuka awe karunga nemshiturure menijeni nomo madira dirogeni nena otamburu okutsea ekaroja karunga na shoka oshiwanawa shemo parera no shawana. Daar in Romeinen 12 die tweede versie sê, julle moet nie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke, deur te vernuwe, dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Hier word gepraat van geloof, wat u moet verander word. Ano omoroshi ko verisendika taipopi eitaro ya simana. Hoekom is hierdie gedeelte so belangrik in hierdie geloof? Oshoka kapenango katahokiwa kukarunga ngereke na eitaro. Niemand sal aanneemlik of aansmaaklik wees vir God as hy nie geloof het nie. Katuna eitaro itatuburu okuhupiswa. Sonder geloof kan ons nie gered word nie. Katuna eitaro onkaramwe mwetu opa Kriste ikaranga shikarunga ategerera ikare. Onze geloof sal nooit nie dieselfde bly soos wat God dit van ons verwag as ons nie geloof het nie. Mevangeli pa Yohanes ontopora onlongo okaveristo katin longo. Yesu sotati. Omfusi ohendere ora okuyaka okuzipaga nokuhanagura. Ngame ondea opo yakarena omwenyo meuviriro alife jagwana. Johannes, die evangelie volgens Johannes hoofstuk 10 vers 10 sê, die dief kom net steel en dan slag en uitroei. En ek het gekom zodat julle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Yesa itajaike opomukare muno mwenyo meuviriro. Ndeo tagweza kotati euviriro jagwana. Hy sê net nie dat julle die lewe sal hê nie, maar hy sê dat julle sal dit in oorvloed hê. Dit sal oorloop. Yesu sokwa kepekwa. Jesus Christus het gelei. Okwa arewa komshivakano. Hy het gehang op die kruishout. Ife okuna omwenyo. Maar hy lewe. No muye otuna omwenyo meuviriro jangwana. En ons het daar die lewe oorvloedig in hom en wat Jesus Christus is. Meuviriro jangwana meitaro. Oorvloedig in die geloof. Meuviriro jangwana bokore. Oorvloedig in die liefde. Meuviriro jangwana metengameno. En oorvloedig ook in die verwagtinge. Oshitara. Glo u dit. Otokota. Gandita. Otwitara kucha otoipewa megwanene nini maikembino. Yes. Glo ons dat ons hierdie dinge alles in oorvloed gekry het. Ja. Hoekom is ons seker? Ja, o tandika o pekuriro panondakara o kuganja o kakokororo. No tandi mo Bible study yoshi keshi metitatu. O tatu kapopsa shinashano kakokororo hano shi kwaterera ke uvito jonena o homwe kaputene aputene. Ja, nou wil ek ten laaste kom afsluit met 'n storieetjie wat ek wil hê dat ons dit in die Bybelstudie van Woensdag nie die week nie daar die week wat opvolg sal gaan bespreek en ek wil vir u gee as 'n huiswerk. O kwani kuno mkwaita ni mo ami ene itaro dinoneta ni popiwa yu dirira no jabwana. Nou daar was 'n man, 'n soldaat moet ek sê in die army in die weermacht, maar wat geloof hy het dit oorvloedig. Tashiti oye nana ku ha uvitire yakwa o eraka etoe mo pesa ya mo. Nou hierdie man is hy wat nou vir die ander hierdie goeie boodskap, goeie nuus in die base waarin hulle was verkondig het. Oye ndi oya para haye sheke no kumyora mo retaro genjo. Maar baie van hulle het hom uitgelaag, hulle het met hom gespot oor sy geloof.
No comanda. En die commander van daar die bij zich ook voor hem uitgelachen. Esikuri mo kwinde yakara ko okumnikisa ulai. Nenga kujongina. Ja, maar één dag mogen we misschien voor hem belachelijk gemaakt hebben. Mangaeri operator kan disukucha mushiwa mboshi. Poka pari. Yedi poka pari ya gongara. Terwijl er nog één dag daarop die parade grond vlak was. Commando kuifa non koitango. Ira komeko. En die commander roept toe daar die man met die geloof en zegt kom weer voor en toe. Koito kwa machungate ya komeko pu En commander. hij heeft gekomen voor en toe. Ye commando tempo sipatulo shohauto. Hij geeft hem toe die sleutel van die kar. Tati owete ojipan diati kamampea. Otoi kusa. De toke ipakinga. En hij zegt voor hem, je gaat nog die sleutel vatten en daar die jeep wat daar staat, daar die voertuig. Moet je daar wegrijden en daar aan de kant gaan parkeren. Wakati komanda se kandishikukinga. Maar hij zegt voor hem, ik weet toch commander, ik kan niet besturen. Yo par antu ako itai kotata mikekuyo. En allemaal daar nou, tot die paradegroei werd beginnen lachen en voor een bespotting gemaakt. Ye komando tati kahunga ngwe hoturo kwere muno. Neku kwate kitamo so pinda. En hij zegt voor hem, vat die sleutel en gaan rijden. Laat die God wat die voor ons hier vertelt elke dag van jou. Help, gaan. Okata ambo sipaturo. Hij vat toe die sleutel. Anisukuta mandira mono okwente da popishike no taringishike okwai mohauto. Ik weet nou niet, nadat hij die sleutel gevat heeft, wat heeft hij misschien gebed of wat heeft hij gepraat of gezegd met God niet, maar hij heeft gegaan naar die kaart toe. Wat staat te houden? Te rivesa, te fara te kataka patinga ka arombero. En hij gaat in die kar, hij schakelt die kar aan en hij gaat parkeert die kar waar hij bevel was om te doen. So aramuka asunine komanda osipaturo. Nou, toen hij terugkomt om voor die commandant die sleutel te komen oorhandigen. Okwada oparenta akuita ite amoyiku kutira motadi ni Congo. Toen kreeg hij bij van die mannen, zijn collega's, en is op knieën, hij en hij truien. Omorwashike. Hoe kom? Mohauto monoka wado engine. En daar die kar, was daar niet een engine om daar die kar te laten bewegen. Ano meti tatundia tarikea otatuka popsa kucha. Ehokororondino oyakara na okuturombo rashike shinashaneta. Daarom, mijn lieve gemeente, volgende woensdag, wie wat opvolgt, ons zal komen praten, waar wil dit geloof voor ons eigenlijk zijn? Nambiri akarunga njoka igure unongo au kwa pantu otaiga mene omonyo geni na mabira dirogeni mu Kristus Yesus. Amen. Na tubarikani. Tate karunga otatu kupandurire okapuyo yo mwenyo koreka eitaro yetu eto turundurura opo tukurongere mombe po no moshiri. Amen.